Welkom internet, ek is bevoorreg om vandag weer my vorige voormalige bevelvoerder hier te hê, kolonel Potgieter, Gerard Potgieter, ons noem hom sommer Potty. Ek sien hy het 'n e-mailadres met naam van Potty Duivel, en ek dink het sommer hom goed op 'n sekere manier. Hy is die beste polisieman waarvan ek weet, en vandag wil ons bietjie praat oor onluste. Nou wil ek net vir julle sê, in my tyd in die politie college het al die studentkonstabels is afgestuur na Milieuskop of verdrag, vir my was dit Milieuskop, vir 'n 3 weke onluste kursus. So teen die tyd dat ons uit die politie college uitgekom het, was ons allemaal opgeleid in onluste beheer. Was 'n intensieve kursus, daar was baie gebaseer, denk ek, op die Britse politie ook. Sekere dinge het in die tyd besef, wat nooit gewerk het nie. Maar daai jare het die politie nogal geweet hoe met onluste te werk. Die probleem is, as jy werk met onluste, is dat dis politisch, dis altyd politisch, dit altyd te doen met 'n klomp politici wat nonsens aanjag, en dan raak die mense kwaad, en dan kom daar 'n misdadige element by, en dan blameer hulle natuurlik nou die politie. Maak nie saak wat gebeur, en die politie is altyd skuldig. En so was dit in daai jare. So ek was baie bly om nie 'n offisier te wees nie. En ek dink die offisiere het 'n geweldige groot rol gespeel, responsibility, ek kan nou nie van die verantwoordelikheid verskoon my, ek praat nie baie Afrikaans meer nie. En nou het ons een hier wat nogal bekend is daarvoor, dat hy sal doen wat nodig is. Potty, baie welkom, ons is bly jy is terug, ons hoop het gaan goed met allemaal by julle. Kan jy my vertel van onluste? Jy het my sê, jy is die generatie wat na die tyd, ek dink julle was al lank al uit die college uit, toe julle begin opgelei is om onluste beheer. Koos, ja, jy het maar eers op jou stasie beland, en dan het jy later, is jy gestuur vir onluste opleiding, dat jy maar terug stasie toe, en dat jy maar gewag, as daar iets gebeur, dan moet jy die opleiding wat jy gekry het, moet jy dan nou toepas. En ek moet sê, die opleiding was intensief, ons is behoorlik of was behoorlik opgeleid, maar elke situasie was anderster. Daar was nie 'n boekreël wat vir jou gesê het, as dat dit gebeur, moet jy so maak nie, jy is opgeleid, en dan moet jy, as jy in die situasie beland, dan moet jy dit opsom, en jy moet dit van daar af hanteer. En ja, ons het dit hanteer, baie keer, ek wil amper sê tot jou nadeel, want jy is aangevat na die tyd oor hoe jy dit hanteer het, en jy weet, deur die slim mense, die manne wat in die kantore sit, wat die ondervinding het om hierdie goed te hanteer, en daar in 'n boek geleer, van hoe om onluste te hanteer. En ja, dit is maar, dit was soms moeilik geweest, maar aan die einde van die dag het jy dit maar gedoen, en achterna moes jou verduideliking reg wees, jy kon nie maak soos jy wil nie, so, ja, jy so mag ek vraag, kom ons sê, jy is die stasiebevelvoerder, soos jy was op King William staan, en iets gebeur, wat is die eerste stappe wat die bevelvoerder dan gaan doen, sodra jy berig kry, dat daar dalk onluste besig om te gebeur, iewers? Koos, die eerste ding wat jy doen is, jy kry al jou mense by mekaar, jy stuur nie eers 'n karretjie om te gaan kyk wat daar gebeur nie, jy kry jou mense by mekaar, want so'n situasie kan in 'n paar minute se tyd ontplof, en dan gaan jy met jou groep mense, en afhangende van wat aan die gang is, hanteer jy dit vandaar. Het jy maar die spulle gewaarsku, as daar nie gehoor gegee is nie, dan het jy opgetree. En jy het een keer gewaarsku, jy het een keer gepraat. Jy het nie hulle oor die televisie gedreig en oor die radio gedreig dat jy hulle gaan arresteer nie, jy het hulle gewaarsku en dan tree jy op. Ok, so hulle, as jy sê waarsku, wat bedoel ons daarmee?
daar was volgens wet dat jy een voorgeskrewe waarskuwing gehad wat jy mense gegee het. Jy het hulle sekere tyd gegee om uiteen te gaan en indien hulle dan nie uiteen gaan nie, dan moet jy optree. As jy hulle weer een keer gaan waarsku, dan gaan hulle net eenvoudig oor jou loop, want dan weet hulle jy is nie ernstig nie, jy gaan nie optree nie. So, eers die waarskuwing en dan absoluut minimum geweld en as dit dan nou nodig is, dan gaan jy maar een stapje verder. Reg, nou dit is vir my interessant hoe die geskiedenis herhaal. Want soos ons hierdie opname neem, is Suid-Afrika in die brand. En die koerante sê, dis die ergste onluste sedert apartheid. Ek is bereid om te sê, dat was nie eens like onluste in apartheid. Oor die eenvoudige rede, die politie sou het nooit toegelaat het. Sal jy saamstem met my, met die siening? Is dit verkeerd? Koos nie, jy is heeltemal reg. Ek hoor ook hierdie ding van post-apartheid, dit is onsin, daar bestaan nie so ding nie, het is heeltemal te reg wat jy sê, dit sou nie toegelaat gewees het nie. Die politie sou dit hanteer, dat in ons tyd was daar ook gevalle waar die Weermag in 'n ondersteunende rol ingekom het, maar wat huidiglik hier gebeur is absoluut belaglik. Jy weet, een polisstasie wat nie eers een halgeweer op die stasie het nie. Hoe gaan jy mense hanteer sonder om skerpunt ammunisie te gebruik of sonder om jou handjies te vou, te sê my hande is afgekap en te kyk hoe dit gebeur en dan laai jy sommer maar vir jou ook een ietsie op. Terwyl ons nou besig is met die stropery, kom ons laai maar in die polisvoertuig ook. Dit is ons nou een free for all. So nee, ek stem glad nie met die story saam nie. Daar was geweld, ja, maar nie op die skaal wat nou op die oomblik hier aangaan. En dit is absoluut belaglik dat jy polisvoertuie kry wat vir mense wegjaag. Waar kom die vertroue van die gemeenskap, van die samelewing in jou polisie in? Daar bestaan nie meer so ding in Suid-Afrika nie. Daarom sien jy nou op hierdie huidige stadium dat die gemeenskappe, dat selfs die taxi associations beskerm die gemeenskap. Waar het jy dit in jou lewe gesien? Dit sou nooit in der ewigheid nie verlede gebeur het. Dit is so. En daar is iets anders wat ek ook sien wat vir my dieselfde is, wat in die verlede was, en weer eens, ek dink al van baie mense met my verskil, maar ek sal graag jou opinie wil hoor, is dat hierdie onluste vir een of ander rede word altyd teen die drankwinkels gedoen. Dis die eerste ding wat hulle aanval, hulle stroop om, hulle begin drink, en dan het jy nou absolute moeilikheid daarna. Dis nou wanneer hulle hierdie Dutch courage kry. En ek kan nie help om te dink, ek sien precies dieselfde vandag nie, en dit is 'n generasie later. Nee, dit is so. Eerste is die drankwinkel, en daarna besef hy, as hy gesuip is, besef hy, hy is nou honger, hy moet die TV steel, want hy is honger. Ek het nog een van hulle gesien, die TV eet nie, maar ja, dit is so, gaan eerste vir die drankwinkels, raak gesuip, en dan raak het al erger vandaan. As ek maar vraag, in ons tyd het hulle baie gepraat van die derde fos, third fos, die derde mag. En nou eens wat van ons tyd afkom sal weet waarvan ek praat. Ek persoonlik het altyd gedink het is die pers, die fotograwe en die goed wat daar aankom. Ek weet van ouens wat hulle betaal het om klip te gooi na die polisie toe. En dan is daar een incident, die ou kry sy foto, hy maak 'n paar rand. Hierdie goed het actually gebeur. En nou begin hulle praat dat in Suid-Afrika huidiglik is daar een of ander derde mag, hulle gebruik nie daai woord nie, maar dis waarop het neerkom, maar as iets anders aan die gang as net kriminele aktiwiteite. Wat is jou opinie daarop? Koos, ja, ek sien ook maar dat hulle praat van 'n derde mag. Hulle het eers die verskoning gehad van die krimineel wat nou in die tronk sit, vir sy vrylating, en die volgende na dit toe word het die hongerte en die ekonomiese omstandighede in die land, en die werkloosheid
En die volgende is toe nou die derde mag. Nou, daar word nie gesê wat is die derde mag nie. Dit word toegeskryf aan verskillende mense wat die mense opsweep en die skering of die onmin in die ANC geleedere. So ja, dis weer eens, ongeag of daar nou 'n derde mag betrokke is of nie, dit feit bly staan dat hierdie mense is onbevoeg om te doen waarvoor hulle aangestel is. Ek kan nie onthou dat in die verlede die minister van polisie 'n rang gehad het nie. Hierdie man is nou sommer 'n generaal. Waar het jy dit in jou lewe gesien? So ja, ek sal nie weet wat is hulle derde mag nie, maar ons moet weer eens daai bal moet ons nou ook speel. Want ons kan nie net gaan sê ons kan dit nie hanteer nie. Ons moet iemand anders die skuld gee vir ons onvermoë. Dit is vir my verstommend dat hulle nie algebeure of amnisie of like my enige opleiding het vir hierdie tipe ding. Want soos ek gesê het, ons was feitlik deur die bank opgelei. Ek onthou die minister van polisie of was die kommissaris het iets gesê in my tyd soos hy sal elke polisieman laat oplei sodat hulle hierdie goed kan hanteer. En dit het gewerk, daai tegniek het gewerk. Nou moet ons hoor sê vir my, hulle het nie as 'n hol gebeur nie. Nou, hoekom is dit belangrik? Het ons net vir die mense verduidelik, hoekom is dit 'n groot ding? Koos, in eerste instansie, die mense is nie opgelei nie. Hulle dra almal hierdie maanpakke wat hulle in hierdie futuristiese films vir die mense wys. Hulle lyk soos regtig soos maanmannetjies. Hulle is nie opgelei nie. 'n geval blykbaar in KwaZulu-Natal waar privaat mense aan die polisie moes ammunisie voorsien. Hoekom het jy 'n halgeweer? Dit is waarmee jy begin. Nie alleen kan jy 'n rubberpatroon met hom skiet nie, jy kan ook donshaal gebruik, goed wat nie onmiddellik ernstige beserings veroorsaak nie. Dit is nou nie heeltemal jou minimum geweld nie, maar dit is 'n baie laaf vlak van geweld. Voordat jy oorgaan na iets soos skerp ammunisie toe. 'n 9 mm kan nie 'n halpatroon of 'n rubberpatroon skiet nie, dieselfde geld vir 'n R5. So jou halgeweer is jou eerste, wil ek sê, vuurwapen wat jy gaan gebruik. Ek sien ook en ek nêrens sien ek dat die mense meer 'n stopper dra nie. Jy weet wat is 'n stopper? Dit is 'n wapen wat gemaak is om traanrook en rubberpatrone te skryf. Ek sien dit nie meer in al die beelde wat daar gewys word nie. So ja, die mense is nie opgelei nie. En dan gaan ek jou 'n ander ding sê en ek gee nou regtig om wat iemand anders daarvan sê nie. Meeste van hulle is onopleibaar. Dit is so eenvoudig soos dit. So ja, die probleem van die polisielede wat net daar rol staan en hulle self help eintlik steel hulle. Ek kan nie dink in ons tyd dat ons ooit sou gesteel het nie. Ons sou baie ander dinge gedoen het. Maar die hemel weet ek slaa ook toesluit die oomblik as hy dit probeer. Dit is onaanvaarbaar. Ja. Nee, maar dis waarom toe dit gegaan het. Die polisiemanne wat hulle is nie opleibaar nie. En dan as jy gaan kyk na wat van die polisie se kant af self kom, die aantal polismanne wat ondersoek word vir misdade, wat reeds gevonnis is vir misdade, en dan ook wat by die polisie aangesluit het, reeds met 'n kriminele rekord. Polismanne wat nie behoorlik kan skryf nie. Is mos belaglik. Hoe die hel kan so 'n persoon die gemeenskap beskerm waarvoor hy aangestel is. So ja, dit is... Ek wil net gou iets nie noem vir die mense. Wat hulle nie verstaan nie, ek het dit in die boeke ook uitgebring, is dat 'n onluste eenheid seksie of die bewapening van 'n onluste eenheid seksie van 10 man, ek vat nou maar net 10 man, want dis klein, as ook die van 'n polisie teen insurgensie eenheid was heeltemal anders.
Die teeninsurgensie ouwens daar het ergens gehad met skerp en ammunisie, handgranate, machinegeweer, die LMG, die MAG. So die enigste ding wat daar ook kan doen is om dood te skiet. Hy is nie daar werkelijk as enig iets anders as dit nie. Hy is in een oorlog betrokken as een soldaat, as lichte infanterie. Maar die onderste eenhede was glad nie so gewapen nie. Die onderste eenheid se krijg van daar het hier die stopper gehad. En ek sal een foto van een stopper vir ons probeer opzet hier. Ek dink het was een 37 mm enkelskoot ding jy laai om. En hy skiet hy als een rubberkoel net so lang. En traanrook, sulke goed kan hy skiet op die skaris, maar hy maak nie dood. Natuurlijk is hier nou iemand op een kort afstand in die kop skiet, maar jy is nie veronderstel om dit te doen. En daar was allerhande stories dat hier een paar Everride batterijen voor die stopper kan indruk ook. En dan kom hy Everride batterijen met een groot spoed uit. Ek het dit nooit self gesien nie, maar ek sal nie sê, dit is onmoontlik nie, ek sê net, daar was sulke rumors, dit is baie moeilik by the way, maar die oomblik sê die batterij insit en jy, en die loop kom af, dan val die batterij in elk geval uit. So dit is stilliglik een van hierdie rumors. En dan die ouds halgeweere gehaal, met donsel. So in ander woorde, het was nie veel moontlik om mense dood te maak nie. As hulle die R1's gehad het, die 0.62 mm, en jou verseker was daar dirk duisende verder dood. Maar nou word ek een vraag gevra hier, Potty. Die weer die klomp oorsee, die uitlanders is nie vreselik bewus van wat aangaan in een land soos Suid-Afrika. Hulle wil by my weet, hoekom die politie nie, soos in Engeland, jy weet maar, bykie stoei in Vuisland daar met die ouwens en miskien een knippel gebruik as het moet, of miskien een paar perde daar aanbring en die ouwens gaan bang maak daarmee. Kan jy vir ons sê, hoekom so iets nie sal werk? Ja, Koos, dit is, ek het al gekyk na beelde van onluste, daar by die Engelse, en by die Franse, en uitlas van goed, jy weet, daar kom manne aan, hulle sal nou hier en daar een petrolbom hee, en een paar klippies gooi, en so, en hier is het heeltemaal anders ter, weet, hier kom manne met pangas en spiese, en jy gaan net nergens kom as jy dit gaan probeer nie, en in elk geval is dit een helse oormag, jy gaan nie hand tot hand met die mense in een geveg betrokken raak nie. So ja, ek kry die Engelse jammer. Dit is maar een nasie wat nie rarig kom in sens het nie. So, dit sal wees dat hulle sulke stupid goed vir jou vra. Ja, dit gaan nie werk nie. Dit is nie prakties in Suid-Afrika nie. Daar is daar duisende onlushouwens. Ek wil nie eers die woord betogers noem nie, want hulle is nie betogers nie. As hou vreed van betoog, denk ek nie enig iemand het een groot probleem daarmee nie. Maar die oomblik as jy een winkelcentrum bestorm en jy begin steel en jy begin mense aanrand, net stellig dat dood maak, dit sal ook nog uitkom, dan sê iets anders, dit is een kriminele daad. En die, oké, kom ek vraag jou, wat is die plig van die politie? Hoe kom bestaan een politie mag? Koos, in eerste instantie is die handhaving van wet en orde. Daarmee saam is die beskerming van lewens en eiendom. In die eerste instantie, goed, het kan gebeur dat die eerste winkelcentrum aangeval en gestroop word, maar daarna moet dit nie by die volgende een toegelaat word nie. Wil jy nou vir my sê dat jy as bevelvoerder of jy wat die beplanning doen, dan moet jy mos nou weet wat die hele doel van die mense is wat op pad is in die richting. Dan moes hulle al gestop gewees het. Jy kan mos nie een dorp laat afbrand en dan vir my sê, maar jy het nie geweet is wat hulle gaan doen. Dit is mos belaglik. Nou kan jy vir my sê, hoe stop jy so klomp mense wat so afkom? Koos, jy, soos ek gesê het, op die stadium, soos die situasie om uitspeel, kan jy hulle waarskie of kan jy nie? Indien jy kan, waarskie jy hulle. En daarna tree jy op. Indien jy hulle nie kan waarskie nie, dan tree jy op. En die mate van geweld wat jy gaan gebruik teen sulke mense, word deur hulle bepaal. Nie deur jou wat verantwoordelik is om wet en orde te handhaaf nie. As jy nou rustig in die straat afstap met een plakkaat of twee en is een onwettige optog, sal ek jou waarskie, jy moet huis toe gaan. As jy nou nie wil huis toe gaan nie, dan gaan ek jou met een sambokpak gee tot jy gaan.
As jy nou moet stokke en spiese en klippe en petrolbomme en selfs vuurwapens na my toe kom, moet ek jou waarsku. Jammer, jy het jou kans verspeel. Jy gaan nie gewaarsku word nie, ek gaan teen jou optree. En dan weer eens, die situasie gaan bepaal hoeveel geweld ek teen jou gaan gebruik. Wel, het is nou so dat as die polisie val, en ek dink nie as enige twyfel dat hulle erg geval het hierso nie, dan gaan die gemeenskap self die wet in eie orde en eie hande begin neem. En die gevaar daarmee is, is wat? Dan die wetteloosheid. Dan die wat hulle noem vigilantes. Ja, Koos, wat anders daar? Ek gaan verseker nie by my huis sit en kyk hoe word my huis met petrolbomme gegooi nie. Dit gaan, iemand gaan bloei en dit gaan nie ek wees nie. Net so is ons ook nie van plan om hulle toe te laat om ons dorp te stroop nie. Die politie hier gaan ons nie kan help nie. Ons gaan ons self help. So, ja. Nou mag ek vraag, wat denk jy van hierdie video's wat ons deesdae sien? Denk my die ouwens neem hulle self af, terwyl hulle nou hierdie, kom ons sê, die misdaad bekap. Is dit goed of sleg, of kan dit goed wees en dit kan dalk sleg wees? Koos, weet jy, die manne lyk vir my soos cowboys. Hulle wil so graag gewys word, dat hy staai. Ek dink glad nie, dis 'n goeie ding nie. As jy dan nou misdaad bekamping doen, ons doen dit in ons dorp. Die mense weet van ons, maar ons het nie nodig om video's te maak daarvan nie. En ja, ek weet nie, ek weet nie regtig wat moet ek daarvan sê nie, maar ek stem net glad nie daarmee saam nie. Wel, die probleem is dat dit kan teen jou gebruik word as getuienis. En die probleem is, dit stel ek 'n halwe video, jy neem net af wat, jy weet waar die skietery plaasvind, niemand weet wat voor die tyd gebeur het nie. En daar is altyd, en ek dink jy kan dit van jy bevestig, daar is altyd ondersoeke van die polisie se kant of van die speurtak. Nou, hoe goed hulle is, is nou nie die vraagie nie, maar daar is altyd ondersoeke na die tyd met enige onluste voorval. En hulle gaan daai video's op beslag lê. Dis die enigste rede hoekom Facebook het toelaat en hulle gaan dit teen die ouens gebruik. Ja, ek koos, dit is so. Ek dink is 'n klomp narre. Jy kry baie van hierdie ouens wat so, ek sal so skiet en ek sal so doen en ek sal sus maak. En as dit aan die einde van die dag kom, dan weet ek nie of hulle regtig weet wat hulle doen nie, maar jy is onnoosel as jy 'n video van jouself maak waar jy iets doen wat later teen jou gebruik kan word. Ek dink nie veel van so 'n persoon se intelligensie nie. Wel, vir alles dat jy nou 'n wit man is of 'n Indiër man en jy nou 'n swart ou en ander kant, ek dink nie het gaan goed met jou gaan nie. Het sal mense ten sterkte afvraai as regsgeleerde kom jou reg uit sê, moenie dit doen nie. Moenie daai daad gaan pleeg in die eerste plek nie, jy moet dit ook nie afneem. Dis dom. Ja, nee, jy moet maar, soos ek sê, as jy gaan iets gaan doen, moet jy seker wees, jy gaan kan paar staan daarvoor na die tyd. En ja, dit is soos jy sê, as ek nou op 'n video is waar ek die wet oortree, dan gaan dit nie lang vat voor ek binnekant is nie. En dit gaan verseker kom, sodra jy stof hier gaan lê, sal jy hoor van die ondersoeke van mense wat nou, wat doodgeskiet is, of whatever ook al daar gebeur het, daai ondersoeke sal verseker kom, dit sal nie wegbly nie. Ek dink aan een spesifieke video, ek het nou vriende reg oor Suid-Afrika wat nou vir my video stuur. En jy kyk na die video's en ek dink by myself, daar's 'n paar spesifiekes waar die ouens staan in 'n straat en hulle nou die straat geblokkeer en daar's 'n groot groep skare aan die ander kant, maar seker 200 tree weg, 250 tree seker weg. En nou staan hierdie ouens in die potshots, hulle skiet so boef boef hier op die ouens daar aan die ander kant. En ek kan werklik nie uit 'n rasoogpunt sien hoe dit aanvaarbaar kan wees nie. Hulle is nie in doodsgevaar op enige manier nie. Die ouens het hulle nog nie begin storm nie.
en hulle gebruik skerpunt ammunisie, baie duidelijk gaan hulle aangekla word van moord. Ja nee, wat Koos, dit is belaglik. Ek meen, sover ek weet, die wet is toch baie duidelijk. Jy kan net jou vuurwapen gebruik as jou leven in onmiddellike gevaar is. En of iemand anders tussen leven dan een onmiddellike gevaar is, maar ek kan nou nie denk as hy 200 meter weg is, tensy hy op jou skiet, dan verander die prentjie, maar as daar nie op jou geskiet word, kan ek sien hoe kan jy net eenvoudig skiet nie. Nee, dit is moord, dit is poging tot moord, al skiet jou nie eens raak, sal hulle maar draan na die skiet. Excuse, ek nou oor jou gepraat, hierdie type goed hinder my, dis of my asof jou ons nou begin, soos jy sê cowboys raak, en ek sê nie, jy moet nie jouself beskerm nie, maar daar is een baie dun lyn, en jy beter weet wat jy doen, andersins gaan jy van jy vir jouself groot moeilikheid bring. Maar kom ons begin prakties praat, jy die, ek weet nie of het die eer is nie, ek weet nie hoe jy beland het daar nie, ek ging William staan, plus hierdie stasiebevelvoeder, ek het ook net daar aangekom vanaf die college, en ek denk jy het so week later aangekom, het is in die boeken, ek gaan nie weer beskryf wat ek jou beskryf het nie, as een baie ou mens, moes om verskoning vraag in die boek ook. Maar King William stel is in die middel van Kozaland in die Ooskaap, en dis een plek wat bekend is vir politieke moeilikheid. Dit is waar Steve Biko dood is, lang voor jou tyd, ons niks al mee te doen gehad nie. So hier was die stasiebevelvoeder daar, waar ek wil amper sê, as daar alle hel was wat losgebreek het in die land, dan was dit stelliglik in die omgeving. So, kan jy ons vertel, dat miskien prakties paar voorbeelde geef van wat jy moes werk nie daar, in termen van onliste. Ek kon dou myself toe die Ginsburg se kerk afgebrand het. Ek was op nachtdienst en die volgende toe sla die kerk aan die brand, en brand die kerk af. En het was nogal die hele story. Ek was, ja, King Williamstown was, excuse toch, was maar besige plek gewees. Ons het redelik met onwettige optogte en betogings en goed te doen gehad. En ja, dit was maar een kwestie van die polismanne wat ek by my op die stasie gehad het. Hulle was nie bang om deel te neem of om hulle kant te bring nie. Dit is die ene ding wat ek van allemaal van hulle kan sê, as al op hulle knoppie gedruk is, was hulle by. Ons het dit later op so vlak gehad, dat die onlus eenheid het nie na ons toe gekom nie. Ons het basis die onluste of die onrus hanteer, King Williamstown, Stadruim, Komga, alles rondom King Williamstown, ons was sommer die onlus eenheid gewees. Het was nie nodig vir hulle om uit te kom nie, want my mense het geweet wat hulle doen. So, ja, ons het dit hanteer. Ek het grootskaars mense hanteer met baie min polismanne deur, ek wil sê net die regte optrede, die regte manier van doen. Ek kan nie onthou dat ons ooit skerpend ammunisie gebruik het nie, dit was nie nodig nie, ons kon die goed uitgesorteer kry voordat tot op die vlak geëskaleer het. As ek gaan maar vraag, dit is interessant vir my, dat ek kan sien in die statistieke, dat die mense wat na hierdie program luister, een groot deel van hulle is minder as 30 jaar oud. So hulle sal nie noodwendig weet waarvan ons praat, as ons nou sê, een onliste eenheid nie. So jy net miskien vir die ouwens kan net verduidelik wat ons bedoel. Kijk, die onliste eenheid is, dit is een eenheid wat bestaan uit polismanne, wat op een specifieke centrale punt gestationeer is, en wanneer daar onder is, en oproer is, dan word hulle gestuur van hulle centrale punt naar die specifieke dorp of stad waar daar dan sulke probleme is om dit te gaan hanteer. Met ander woorde, jou stasiepolismanne, jou normale polismanne het nie
regtig veel dan daarmee te doen gehad nie. Hulle het dit oorgeneem en hulle het dit dan hanteer tot hulle dit uitgesorteer was. So dit was, soos ek sê, dit was naderhand nie meer nodig om hulle na ons toe te stuur nie. Ons kon hulle werk doen. Ek weet dat ek was al uit die politie uit daai tyd, ek was 'n student. Maar die Bishop slagting, massacre soos die ouens dit noem, het gebeur net buite King Williamstown. Kan jy ons vertel daarvan, wat was jy nog steeds by King Williamstown op daai stadium? Koos, ja, ek wil net 'n eentjie terugvat. Daar was twee optogte Bishop toe gewees en dit het gegaan oor 'n staatsgreep wat oupa Dorsal uitgevoer het in die Siskei, wat hy by die as ek reg onthou die Sebes oorgevat het. En die eerste optog na raming was daar so 70,000-80,000 mense wat uit King Williamstown uit beweeg het in die rigting van Bishop. Nou dit is 'n enkel pad. Ek wil net gou, as ons net vir die mense kan verduidelik, dis 'n enkel pad wat daar uit Bishop se kant toe, ja. Ja, enkel pad wat uit King Williamstown uit Bishop toe loop. Nou die optog was daar was 120 polismanne op die grond. Die pad wat Bishop toe loop was toegemaak aan die kante. Met ander woorde, jy kon net in daai pad in beweeg. Dan was die veld langs die pad tussen King Williamstown en Bishop was met lemmetjies draad toegemaak. Met ander woorde, jy moes in daai pad loop. Jy kon nie deur die veld daar kom nie. Dit was afgeblok. En soos ek sê, dit was 120 polismanne en daar was na raming tussen 70 en 80,000 mense. Nou dis toe hanteer. Laatnag het die mense toe nou besluit, hulle is moedeloos gewag, want hulle kan nie deurkom Bishop toe nie, hulle het toe nou omgedraai. Ons het gereël dat die bakkery vir hulle oopmaak, dat hulle kan kos kry, en daar was nie 'n enkele voorval van geweld daai hele dag. In die begin het hulle probeer om van die roete af te wyk. Hulle is toe mooi laat verstaan in behoorlike Afrikaans, wat gaan gebeur as hulle dit weer probeer. Dit was die einde. Die tweede optog Bishop toe, wat hulle nou noem die Bishop Massacre, daar, ek het teruggekom van 'n senior officierskursus af en in die ding ingeloop. Daar was 'n generaal gestuur soontoe, wat wel, hy het later 'n generaal, ek weet nie of hy daar het 'n generaal was nie, en daar was 1,000 polismanne op die grond. Daar was helikopters en dit het goed gelyk. En ongeag die feit dat daai hoeveelheid polismanne onlus eenhede daar was, het hulle op 'n wonderbaarlike manier daarin geslaag om deur die afsperrings te gaan waar daar heeltemal toevallig 'n gat was waar hulle kon deurgaan, sodat hulle in die Bishop stadion kon inkom en daar is toe op die spulle geskiet. Nou ja, daar was 'n redelike klompie ongevalle en daar het redelike bloed gevloei. So, maar dit was nie die polisie wat op hulle geskiet het nie. Dit was nie die SAP nie. Dit was die Suid-Afrikaanse magte wat op hulle geskiet het, nie die Suid-Afrikaanse polisie nie. Ek kan tot vandag toe nie verstaan of my brein is te klein om te verstaan hoe is dit moontlik dat 120 polismanne so hoeveelheid mense kan hanteer en 1,000 polismanne kan nie, want die getalle was maar min of meer dieselfde. So ja, ons het ons dinge gehad, ons het goed gedoen wat in King Williamstown ja, ek wil nie sê wat ander mense nie sou kon hanteer nie, maar wat ek dink wat ons nie te sleg gevaar het. Ja, ek dink die groot ding daar was jouself. Ek dink jy moet jouself krediet gee. Jy was 'n man en wist nog steeds van ja is ja, nee is nee. En daar is nie 'n grys area nie.
Ja, nee, Koos, dit is so, dit is hoe dit werk. Jy kan nie 'n belofte maak en dan kom jy dit nie na nie. En as ek jou beloof het, ek gaan jou pak gee as jy nie huis toe gaan nie, dan gaan jy pak kry. Maar as ek jou ook beloof het, ek gaan sien dat jy nie onnodig pak kry ek wil amper sê jou teenstanders nie. As jy nou twee verskillende taxi associations het wat in mekaar se hare is, en die een word aangeval deur die ander een, dan moet jy sorg dat die ander een beskerm word. Ek meen dit is jou werk. En jy's nie partydig nie. As jy 'n beurt moet kry, dan kry jy 'n beurt. Dit was op 'n stadium so gewees dat die taxi associations het my daarvan beskuldig dat ek het aandele in elkeen van daai taxi associations. Gee ek die een pak, dan het ek taxis by die ander een. Gee ek daai een pak, het ek taxis by die ander een. So ek was 'n redelike groot taxi operateur gewees op 'n stadium in my loopbaan. Dit is net jammer ek het nie nou meer taxis nie. Ja, nee, so. Kan jy my laastens vir my sê wanneer is optrede van die publiek af onwettig? Wanneer is al so optog of so wanneer raak dit onwettig in die oë van die polisie van die wet? Koos, ja, ek is nou nie meer so op hoogte met die wette en goed nie, maar in daai jare moes jy aansoek doen as jy 'n optog wou hou. Daar was vir jou 'n roete gegee en jy het land toestemming of magtiging gekry by die landdros en dan hou jy jou optog en dan was dit die polisie se plig om te kyk dat dit vreedsaam verloop, nie net om die breë publiek te beskerm nie, maar ook die optoggangers, want net nou is daar 'n cowboy wat iets daaraan wil doen en dit was jou plig om te sien dat dit nie gebeur nie. Indien jy dan nou nie die nodige landdrosmagtiging gekry het om die optog te hou nie, was dit onwettig. Dan is jy op die voorgeskrewe manier gewaarsku en dan moes jy huis toe gaan. Anders dan moes jy die gevolge dra. So hoe dit deesdae werk, die weet ek nie. Dis vir my asof hulle almal maak en breek soos hulle wil en dit plaas ek direk voor die deur van die politici van die regering. Hoekom gaan dit nou soos dit gaan? Dit is omdat die regering hulle toegelaat het al die 27 jaar om te maak soos hulle wil en met die idee groot te word dat daar gaan nie teen ons opgetree word nie. So ja, dit is hoekom dit nou lyk soos dit lyk. Het jy As nie enig? mense nie, ek sê nie mense moet in vrees lewe nie, maar die mense moet besef wet en orde sal gehandhaaf word. Ongeag van watter kleur, ras of ras jy is of whatever jy ook al is, daar gaan teen jou opgetree word as jy die wet oortree. Maar dis soos 'n kleintjie wat as jy hom toelaat om 'n verkeerde ding te doen, nou dan sit reg, môre wil jy hom slaan daaroor. Dit werk nie so nie. Hy moet van die begin af geneek word. Het jy enige raad vir mense wat nou blootgestel word aan hierdie tipe ding wat ons sien? Koos, blootgestel, praat jy van 'n aanvalle of praat Ja, jy ek van praat van soos hierdie onluste wat nou aan die gang is, want dit is nie 'n vreedsame optocht en hierdie is onluste, hierdie is kriminele aktiwiteite. Ja, nee, hierdie dink ek ook is lankal verby 'n betoging oor dienslewering en werkloosheid. Hierdie is uit en uit nou kriminele. Koos, ek weet nie, al wat ek kan sê, jy sal nie my persoon, my familie of my eiendom aanval nie. Jy sal dit probeer en hulle sal jou in die straat optel. Dit sal ek vir jou op skrif sit. Ek sal agterna die gevolge dra daarvan. Maar jy gaan nie wegkom daarmee nie. Om net eenvoudig in die strate in te vaar en op mense te begin skiet, dit is nie die antwoord nie. Jy soek vir groot moeilikheid. Maar waar dit oor my persoonlike veiligheid, my gesin en my eiendom gaan, daar moet jy maar die gevolge dra.
Dit is heeltemal aanvaarbaar. En net ten slotte kan ek vir jou vra, wat doen jy vandag? Ek weet jy is afgetree, maar jy is een man wat jy self besig hou. Koos, behalwe dat ek op my vrou se senuwees werk en daai klas van dinge, het ek, ons het so misdaadvoorkomings diens in die dorp, is nie 'n buurtwag nie. Ons doen patrollies, ons het in, ons is dan nou so 3 jaar aan die gang, ons het die misdaadsyfer, en dit kom uit die mond van die polisie, dat die misdaadsyfer in die dorp het 75% gedaal, van dat ons begin het daarmee, so, ja, ons is maar nog besig met die manne wat nie so eerlik is nie. Nou, dit is fantasties, ek wonder of as iemand die luister en dalk wel betrokke raak, is dit moontlik dat ek e-mailadres of iets hier kan los, wat hulle jou kontak? Koos, ja, jy kan dit doen, ons het redelik, ons dorp is redelik gedek deur die gemeenskapsdienst, maar as daar mense is wat wil weet hoe om so ding te begin, staan hulle vry om my e-post te stuur en ek sal hulle antwoord. Absoluut, reg, baie dankie, want dit is verstommend, 75% wys vir jou wat gedoen kan word. Ja, dit is maar weer eens genoodsaak deur die onvermoë van die polisie om hulle werk te kan doen. Ek het al vir die mense in die dorp ook gesê, hulle sal nie slaap as hulle weet dat daar nagte is waar daar geen polisie voertuie beskikbaar is om klagtes by te woon of patrollies te doen in die dorp nie. Dit is skrikwekkend. Mense sal nie so rustig slaap as hulle dit weet nie. Maar nou ja, soos ek sê, die klompie van ons wat dit hier doen, dit werk so ver. Ok, reg, baie dankie. Ek waardeer hierdie gesprek. Dit is baie kort, maar ek dink is nodig om kort te wees. Daar gaan een volgende episode wees. Ek hoop ons praat oor meer interessante dinge of lekkerder dinge vir my oor die blitspatrollie waar ons al twee uitkom. Ek is seker daar is baie stories wat ons graag van jou af wil hoor. Maar sien wat aangaan in Suid-Afrika op die oomblik het ek gedink as met eerder die onderste een eerste doen as amper as een soort van een hulp aan mense daar buiten. Want het bekommer my, wat ek sien nie so is, mense is besig om regtig maar die wet in eie hande te neem en hulle gaan groot probleme hê na die tyd. Dis nie die moeite werd om ouens te stop om 'n Shoprite of 'n whatever warehouse te gaan afbraak. Dis nie jou probleem nie. Koos, ja, dit is so. Aan die een kant kan jy sê, dis nie my probleem nie, aan die ander kant is dit my probleem. Dit is, nie dat ek in die straat sal ingaan en begin wild en wakker skiet op mense nie, maar hulle net in 'n plek soos ons in 'n gebied, die dorp waar ons bly, en hulle sou hier die winkel stroop, dan gaan daar nie kos in die dorp wees nie, en wat gaan die gemeenskap dan doen? En as hulle die drankwinkel gaan stroop, dan gaan daar nou groot moeilikheid wees, want dan het ek nie iets om te drink nie, so dit gaan nie met hulle goed gaan nie. So Koos, nie, dis nie dat jy moet uitgaan en cowboys en kroeg speel nie, maar jy moet die gemeenskap beskerm. En volgens ons inligting wat ons nou al ingewin het op die grond hier, wil hierdie, die wetsgehoorsame lede van die gemeenskap wil niks weet van hierdie oproer en hierdie anargie nie. Ons kan nie sommer net daai mense los nie. Ons sal maar moet kyk wat ons kan doen daaraan. Sonder om vir my sin. Sonder om agter tralies te beland. So ja. Ons kyk maar wat gebeur vorentoe. Dis goeie woorde, wyse woorde. Baie dankie daarvoor. Okay, Koos, plesier.